Nadia is betrokke by die Jong Sterre omdat ons glo in die idee van die ontwikkeling van jong talent. Ons bedryf gaan definitief verarm en ondergaan indien ons nie platforms skep vir ons jong mense om te woeker met hulle talent, om hulle idees uit te toets, terugvoer te kry en te besef wat werk, wat soek gehore, waarvan hou gehore en om dan die geleentheid te hê om onder professionele mentorskap te werk met hulle idees. Ek dink jy moet lief wees vir stories. Dis nommer 1. En dan moet jy eerlik wees en 'n spasie skep waar almal eerlik met hulself kan wees. En ek dink daai eerlikheid, 'n mens kan dit op die bladsy sien. En dit is waar die magic gebeur. Waar wat ook al die storie is, daar is iets vir almal van ons in die storie. Leanne ken mense en kan mense lees en so haar benadering tot elke persoon is anders. Wat dit so mooi maak, want sy weet hoe om jou te laat dink daar's nou iets wat reg is. Ja, so sy kan daai wakker maak en 'n mens en ons maak dit ook in mekaar wakker, which is amazing to experience. As ons almal met tafel sit en een persoon se teks ontleed, ons almal bring 'n ander perspektief tot dit. Die content wat uitkom met die nuwe stemme elke jaar, dit is nie verbasend nie, maar dit is ongelooflik. Dit is regtig lekker om dit te kan waarneem. Ek glo en daar seker ander wat ook glo dat 'n land sonder kunste is dood. En ek dink die kunste is die asemhaling van enige gemeenskap, enige land. Ons kan nie daar sonder nie. So die Jong Sterre is vir ons daai trappie tussen ek het pas klaar gestudeer en nou gaan ek die bedryf binne en watter vaardighede het ek nog nodig om professioneel in die bedryf te werk te gaan? Was dit nie vir kunstenaars en die kunste nie, sou ons dalk nog steeds in vergange se jare gesit het. Hulle het die deure oopgemaak, hulle het apartheid help toemaak, toesluit. Hulle het verandering gebring en dis daarom belangrik dat ons die jong stemme gebruik om ons die toekoms in te neem.